Nee, verseker is dit soos jy sê, dat die gifstowwe wat in dierlike produkte ingepomp word is karsinogenies. Gifstowwe is, dit is so. En die hormone wat diere ingespuit word om te groei is nie goed vir ons nie. Dis so. Maar die vraag wat gevra moet word, is hoeveel plant gifstowwe, jy weet, sonder dat dit eers bespuit is met glyphosate. Jy weet, hoe giftig is dit vir jou? Dit is die ander vraag. Jy weet, wat is die ander kant van die muntstuk? En die ander vraag wat mens ook moet vra, is hoeveel wat is die hoeveel affekteer dit jou in terme van die hormone wat ingespuit word? Is dit 80% of is dit 2% of is dit 0,2%? Maar een ding kan ek jou verseker, is dat die planttoksines, jy weet self, dan praat ek nie eens van die gifstowwe wat op plante gespuit word, die insekdoders en so. En jy weet, ook die onkruiddoders wat gespuit word nie. Jy weet, maar net die planttoksines self is baie meer as 0,2%, baie meer as 20% en baie meer skadelik as 80% in sommige gevalle. Omdat hierdie lektines en oksalate waarna ek verwys, vir baie mense probleme veroorsaak. Ons het nou in die bloedgroep dieet, die bloedgroep bootcamp wat ons Sondag aangebied het, het ons dit baie mooi bespreek en so. Maar WhatsApp my, Carnivore Ketovore Coaching, en dan doen jy 'n coaching sessie met my. My nommer is in die bio. Coach al vir 5 jaar op die Carnivore.